Baie welkom by Kruiskyk en by ons program. Op die vorige program het ek vir Rihanna Mouton by ons gehad en sy is weer hier in die ateljee. Julle sal haar onthou met Krokkie, daai pragtige krokodil, en onthou julle kan haar nooi en onder op die skerm sal haar telefoonnommer verskyn en gee ons net jou webtuiste. Daar's aan my webtuiste is rihanamouton.arkpark.net. Arkpark. So onthou Rihanna Mouton gaan terug na die ark toe in die park. Daar's hy. Wonderlik. Rihanna, ons het vir die keer baie interessant gesels oor jou lewe, hoe jy teruggeval het en weer teruggekom het by die Here. Was jy toe getroud toe jy terugkom na die Here toe? Nee, op daai stadium was my hele lewe so deurmekaar. En ek het inteendeel gedink ek sal eendag maar alleen oud word. Dis nou maar die paadjie wat vir my uit beskore is. Ek wil 'n sensitiewe vraag vra. 'n Deel van jou terugval, was dit 'n teleurstelling ook in 'n verhouding? Ja, dit was onder andere ook verhoudings. En ek het gepraat verlede keer oor die toets wat die Here jou weer voorstel. Om te sê, ons gaan kyk of jy nou hierdie keer die regte besluite neem. En dit was weer iemand wat oor my pad gekom het, wat my so goed ondersteun het, ook toe ek begin sing het. Maar daar was rooi ligte, maar ek wou dit weer nie sien nie. Tot die Here vir my op 'n dag gewys het, dis weer 'n toets waarvoor ek jou stel. Gaan jy hierdie keer jou vriende kies, die vriende wat ek wil jy moet in jou lewe hê, of gryp jy na vriende omdat jy alleen voel en net mense om jou nodig het. En daai was een van die toetse wat ek weer moes skryf, wat vir my so seer was, om van mense in my lewe afstand te doen, wat nie saam met my die pad van die Here gestap het nie. Jy weet, jy sê iets so interessant, want ons het so interaksie met mekaar. Ek het verlede Sondag 'n belewenis in ons gemeente. Ek sien 'n vrou, en ek is nie seker nie, sy moet oor 30 wees. Die Here begin my 'n woord vir haar gee. En ek sien hoe sy loop en haar ouers sê vir haar iets, en sy sê nee, dis nie die pad wat ek moet gaan nie. Vriende, en hoe sy hande wat na haar toe uitgesteek is, los. En sê ek gaan die hand van die Here vat. En ek bring die profetiese woord oor haar. En nou het 'n mens nie idee nie, want jy profeteer ten dele. En jy weet, dis voor 'n hele gemeente. Nou wonder ek, jog, het ek regtig van die Here gehoor? Sy kom na die tyd en sê vir my, jy sal nie weet wat dit vir my beteken nie. Hoeveel mense langs die pad kom en sê, kom hierna toe, kom daarna toe. Sy sê maar, en ek het nie, in my hart weet ek, dis die verkeerde pad. En jy weet, partykeer goed bedoelende ouers wil jou voorstel aan, ag, ontmoet vir Pietie. Jy weet, Pietie ontmoet vir Susan. Sy is so 'n goeie mens. Maar dit mag dat wees dat Pietie 'n goeie persoon is, maar hy's dalk nie goed vir Rihanna Mouton nie. En maar my ouers sien dit nie, want hulle sien die potensiale skoonseun of potensiale skoondogter. Maar vertel ons nou, hoe het jy toe daar uitgekom? Want iets lyk reg, en partykeer kom 'n vrou op 'n sekere ouderdom wat sy sê, ek wil nie op die rak sit nie. Jy weet, en ek wil nog kinders hê, en dan begin vrouens amper toegee in 'n verhouding, want jy het nou iets gesê van rooi ligte. Vertel ons net 'n bietjie van rooi ligte. Ek dink ook as 'n mens so seer is, veral na 'n verhouding wat nie goed uitgewerk het nie, dan soek mense so graag aanvaarding, en ek dink mense is geneig om enige iemand nader te trek, net om daai aanvaarding te kry. Iemand wat dalk oulik is, maar nie noodwendig die regte persoon is nie. En ek moes toe nou ook daar afstand doen van die verhoudings, en die Here het al meer in my hart begin praat, en profeseë gekry, en bevestigings gekry, dat daar wel iemand is, wat hy besig is om vir my voor te berei, en my vir hom voor te berei. En die mooiste profeseë van, dit sal 'n man wees wat my so lief het, en so op die hande dra, dat dit die naaste ding is aan goddelike liefde, wat ek ooit op aarde sal ervaar. En ek doeg. Is dit nie eintlik God se plan met die huwelik nie? Ja, maar ek het gedink, daar bestaan nie so iets nie. Ek het gedink, hierdie profesie is bietjie van die pad af, want daar bestaan nie so man nie. Ek weet mos nou. Hy's klaar by die Here. Ja, en min wetende,
het die Here 'n pad met ons albei begin stap. En dit was toe 'n ou vriend van my wat ek jare terug, seker so 10 jaar voor dit, ontmoet het en ons was goeie vriende gewees en ons paai het net uit mekaar uitgegaan. Maar op daardie stadium het ek en hy nie die Here so voluit gedien nie. En toe ons mekaar nou weer, na al hierdie chaos waardeur ek is, ontmoet, toe het ons altyd so 'n passie en so honger vir die Here en vir die werk van die Here. En toe ons toe by mekaar kom, toe is dit net reg en ons het net geweet, dis wat die Here vir ons beplan en dis wat hy wil hê ons moet doen. En hoe lank terug is dit dat julle getroud is? Ons is nou 8 jaar getroud. En ek moet vir julle sê, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Ek het 'n man wat my regtig op my hande dra en my so koester en oppas en my bediening werklik voorbid en hy ondersteun my verskriklik baie in alles wat ek doen. Is dit nie lekker nie, want jy weet, dis die gevaar in 'n verhouding, dat 'n man kom in met 'n sterk 'n gawe of 'n roeping. En nou domineer hy die vrou en sy moet daaraan onderwerp. En as ek dit sê, byvoorbeeld my suster is 'n dokter, haar man is ook 'n dokter, maar nou beplan hulle kinders. En sy kan nie haar baarmoeder vir haar man gee en sê, gaan kry jy die kinders nie. En sy toe vir 6 jaar onttrek, heeltemal uit die praktyk, en 3 kinders gehad, 2 jaar uit mekaar uit, en nou sy terug in praktyk. En hy het haar bly steun, en dis wonderlik as 'n mens kan gedra word. Want jy weet, iemand sê nou die dag vir my, die enigste ring wat jy sal dra, sê hy vir 'n vrou is 'n suffering. En God het nie gesê, Adam, ek gaan vir jou vrou maak en al wat jy gaan doen is swaar kry. Ja. Ongelukkig is dit die beeld wat die wêreld daar buite uitdra. En dis glad nie wat God vir ons beplan nie. Inteendeel, God beplan vir ons 'n huwelik wat 'n toonbeeld is van wat hy graag met sy bruid wil hê. En ons is besig om mekaar so seer te maak en af te takel en ons dink 'n verhouding met God moet ook maar so wees, want 'n verhouding tussen mekaar gaan so. En dis nie wat God wil hê nie. Hy wil Dis so mooi gestel. Nou gaan hy saam met jou wanneer jy gaan sing? Ja. As ek langpad ry en oor naweke is hy altyd aan my sy. Hy is ook my klankman, so hy doen my klank en help my met die goedjies opstel. So jy kan met hom bou. Ja, maar dis nooit nodig nie. Want hy wil die beste vir jou gee. Ja. En sê vir, kom ons praat nou 'n bietjie oor hoeveel CD's sit jy op die mark? Ek het nou 2 solo albums het ek op die mark. Die eerste enetjie is Niemand soos hy. Die mense wat die mense wat nou sal onthou van die vorige uitsending, het ek my eerste talentkompetisie gewen met 'n koortjie met dieselfde titel en die Here kom gee toe my eerste CD vir my. Ek het dit nie so beplan nie, ek het dit agterna toe tref dit my. Dis die fondament. Dit was net daai bevestiging. Ja. En toe het ek 'n tweede solo album opgeneem wat ek self aangeskryf het hierdie keer. So ek wil ook sê die mense wat nou vir Krokkie gesien het, my heel eerste lied wat ek self geskryf het was Die Krokodil. En dit was die krokodil wat gebaseer is op Job en dat ons moet gaan disippels maak en dat ons die mense moet trek na die bron van die lewende water toe. En vanuit daai lied het die hele krokodilbediening toe nou ontstaan. En ek het toe verder begin ander liede skryf ook. So my tweede album is van my eie liede wat daarop is. Die titelsnit is Maak 'n Verskil. En dis ook die boodskap wat ek uitdra daar buite is dat ons te midde van ons eie omstandighede 'n verskil moet gaan maak vir die koninkryk. Ophou verskoningetjies maak en sê ek wil net eers of ek het dit gebaseer op Filippense 3 vers 14 wat Paulus sê, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter my is en ek strek my uit na dit wat voor is. En ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God. Die Grieks daar is eintlik baie interessant in strek. Ja. Dis dat as jy halfhartiglik strek, val jy in die middel deur. Wow. Jy moet eintlik amper spring. Ja. Soos wat iemand op 'n hoë tou sou swaai. Ja. Jy kan nie aan die ander tou vashou en hoop om die tou te vang nie. Jy moet met jou hele wese uitreik. En dis wat die Here sê, vergeet die dinge wat agter en strek. Maak klaar met jou verlede.
Ja, so as ons nie dit doen nie, kan ons nooit 'n verskil maak vir die koninkryk nie. En ek glo dis die doel wat ons moet najag, wat Paulus aan praat, is om 'n verskil te maak in die koninkryk van God. Dis al vir ons geroep is. Gaan en gaan maak disippels. So dis die boodskap. Jy is 8 jaar getroud en jou man het 'n werk? Ja, hy het sy eie besigheid. Hy het sy eie besigheid. Ja. Wat doen jy? Is jy net 'n huisvrou of skryf jy liedjies of werk jy ook? Want iemand luister na jou en sê, weet jy, daar's iets wat my wil laat sing. Maar ek moet my man help om die pot aan die kook te hou. Ja. Ek het verlang, het ek gewerk, ek het nou so 5 jaar terug, het die Here vir my die groen lig gegee om voltyds in die bediening te gaan. Ek hou baie van wat jy sê, want jong mense kom na my toe en sê hulle vir my, die Here roep my. Sê ek, wat doen jy? Sê ek is 15 jaar medies. Ek gaan alles los. Ek sê, weet jy gaan voor Jesus staan en hy het 'n ambag. Ja. Hy het vir 30 jaar, ons het op 12 voltooi sy bar mitzwa. Ja. En nou vir 18 jaar, ons praat van die stil jare van sy lewe. Ja. Waar was hy? Saam met Josef. Ja. Sy aardse pa, 'n skynwerkerswinkel. Ja. Dit was meer 'n algemene handelaarsopset in die navorsing wat hulle gedoen het. Maar hy het gewerk. Ja. So hy het Hebreërs 5:8 sê, hy het aktiewe gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Ja, mens leer verseker en die goed wat ek geleer het in die bedryf help my verseker vandag baie. So ek is dankbaar. Want jy help 'n gewone mens om te anker. Ja. Jy weet, party mense kom en sê, maar vir my, jy's 'n predikant. Ja. Jy het nie my versoekinge nie. Ek verstaan nie hoe gaan dit daar in die werksplek nie. Dit is, ja. Nou mense wat jou wil uitnooi, hoe beskikbaar is jy? Nou waarheen gaan jy? Gaan jy na konferensies, gemeentes, watter tipe gemeentes? Ja. Ek bedien reg deur die bank, daar waar die Here my roep om te gaan. Ek is baie gemaklik met al die denominasies wat God drie-enig erken en wat net sy liefde wil uitleef en bietjie bemoedig wil word en net wil hoor of net bietjie wil saamkuier om die voete van Jesus en om net groot maak en bietjie loof en aanbid. Interessant wat jy sê, God drie-enig. Ja. Nou die dag sê moslim vir my, so julle dien 3 gode. Ons het net een God. Toe sê ek vir hom, gaaf, sê vir my, H2O, is dit ys, water of stoom? Hy sê, waarop kom jy neer? Ek sê vir hom wel, ys het ek nodig vir iets. Jesus sê, as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. Sê ek is net soos die Vader. Maar God het 'n familie, want hy sê in Genesis 1:26, dat ons mense maak na ons beeld. Ja. Dis 'n enkelvoudige, meervoudige woord. Ja. God die Vader het 'n rol, God die Seun het 'n rol, God die Heilige Gees. God stel belang in familie. Ja. So amper wat ek vir jou dan sê is, daar wag nog 'n kind vir die Mouton familie. Jy het 'n ma en 'n pa wat wil ouma en oupa word en dis die familie. Ja. Maar soos jy gesê het, julle rus in die Here daarmee. Wat is jou droom vir die toekoms? Ek is te bang om te droom vir die toekoms. Waarom ek dit vra is, iemand vra my, mag ek droom? Ja. En ek wil jou uitdaag en sê, as jou drome jou nie bang maak nie, droom jy te klein. Dis hoekom ek sê ek is te bang om te droom. Want ek het partykeer hierdie drome en wil ek goed doen en partykeer dan doen die Here vir my goed en dan sê ek nee Here, hierdie is nou 'n bietjie groter as wat ek gedroom het. Ek gaan dit nie maak nie, ek is nie goed genoeg nie en dan elke keer dan dra die Here my net weer daardeur. So ek is so dankbaar. Jy stop vir 'n oomblik. Die vyand wil jou terugvat na verwerping. Ja. Na onwaardigheid en minderwaardigheid. Ja. Iemand kom en dan dis my se mooiste konteks. Die vrou kom na die dominee toe en sê, dominee, was die beste preek wat ek in my lewe gehoor het. Hy sê, ag suster, dit was net die Here. Sy sê, dominee, verstaan my verkeerd. Dit was goed, maar nie so goed nie. Dit was nie net die Here nie. So die Here gebruik mense. En jy het 'n sprankel persoonlikheid. En daar's iets van dis lekker om die Here te dien wat jy oordra. So deel ons die droom waaroor jy bietjie bang is om te deel.
Ek droom net om hierdie passie wat ek het om te sing en vir die Here te sing, net nog groter en wyer. Ons ry baie kilometers deur die jaar. Ek bedien regtig landwyd, so ver as onder in die Kaap tot bo Tosca, daar bo Tzaneen se rigting, so ek het nou regtig die hele land deurgery. Maar my droom is om net jou amper stop daar. Dis dier om te gaan. Ja. Wat se fooi vra jy of vertrou jy die Here? As iemand my vra wat is jou fooi, dan sê ek net ek sal so bly wees as julle ten minste my onkostes kan dek. En dan net soos wat julle kan, of wat julle begroting is by die gemeente, of soos wat die Here op julle hart lê. Want al die gemeentes kan nie dieselfde bekostig nie, so ek wil nie vasmaak met 'n prys wat die meeste kan bekostig, maar dan is daar 'n paar wat sê, weet jy, ons kan dit regtig nie bykom nie. So selfs dit is onderhandelbaar. As daar 'n gemeente is wat sê ons het jou regtig nodig nou, dan maak ons 'n plan om daar uit te kom. So. Ek wil dit waag om vir jou te sê, profeties te sê, omdat jou fokus Matteus 6:33 is. Ja. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Ja. Gaan nie jou droom laat waar word. Want dit gaan nie oor hier's Rihanna Marton en dis die geld wat ek vra. Nie dat dit verkeerd is om geld te vra nie. Jy weet, ek wil nie ander aankla wat fooi vra nie. Maar dit gaan oor die roepe. Jy weet, soos iemand Rodney Seal sê, gaan bedien by 'n plek en hulle gee hom 2 worshonde. Toe wonder hy net of 'n kar op worshond loop. Maar vertel ons nou verder van jou droom. Om net groot mense te bereik, of kinders, of familie? Ek wil graag die families saam kry om saam te aanbid en saam te kan bid en te kan sing en te kan Bybel lees en te kan praat oor die dinge wat werklik koninkryksgerig is. Ons begin ons oë afkry van die omstandighede en al die lelike dinge wat besig is om te gebeur in ons skole en in ons land en al die goed wat ons op die nuus sien en werklik die dinge wat werklik belangrik is voor oë te hou. Ja, so oor die visie Vader, ek is regtig te bang, want baie keer dan beland ek in 'n situasie, dan sê ek, Here, hierdie is te groot, en dan kom sê iemand van, en sê, weet jy, die Here wil jou eintlik nog verder vat, en dan dink ek regtig, soos Moses gesê het, Aaron dink ek is 'n beter ou om te gaan, stuur dit vir Aaron, hy sal beter doen, so ek voel baie keer so, maar ek weet ook, en dis die boodskap wat ek uitdra. Hakkel jy nie? Ja, ek hakkel soms. Want dis waarom Moses se broer was Aaron. Dis hoekom hy Aaron was. Dis waarom Moses gehakkel het. Maar nou kom ons terug, mense nooi jou, 'n gemeente nooi jou om te kom bedien. Ja. Sing jy net of vra jy om die hele diens te neem? Hoe doen jy dit? Ek doen gewoonlik die hele diens, maar ek val in by 'n gemeente. Baie gemeentes sê vir my, weet jy wat, as ons nie met ons eie voorsang begin nie, dan gooi ons so half bietjie die gemeente uit hulle roetine uit. So kom ons begin met ons eie voorsang, dan gaan jy aan. Dis fundamenteel in 'n gemeente opset. Ja. Ander gemeentes sal sê, weet jy wat, ek is betrokke by 'n projek met die naam van Saam Sing met Sout. Nou dis al die ou koortjies wat ons gaan afstof het en ons het dit opgeneem saam met Willie Botha en Tanya Strauss, Leon Goosen. So ek is op al die volume so ver, volume 1, 2 en 3 en ons is nou, as ek 'n geheim mag verklap, besig om te werk aan volume 4 ook. So die mense moet uitkyk. So dan want jy sien, dis partykeer het ons, daar's mooi nuwe koortjies en die Amplified Bible sê in Matteus 13:52 iets baie interessant. Ja. Hy sê, gaan neem skat uit die verlede en skat van die toekoms. Ja. So ons wil nie net iets van die verlede hê nie, maar daar's skat van die verlede. Ja. Maar daar's sekere goed, soos ek altyd gesê het, een tannie vir my sê, ons het altyd gesing, jy weet, na die depressiejare, jy weet, het ons altyd van die negatiewe gesing, ek is en bly maar 'n sondaar. Sê sy, nou sing ek was en ek is nie meer 'n sondaar. Ja, so sekere dinge verander wel. So ja, dan is daar gemeentes wat vra, weet jy, neem asseblief die hele diens. Kom ons doen daai lekker koortjies en dan bedien jy soos wat die Here op jou hart lê. En dan deel jy jou getuienis? Ja, soms deel ek die getuienis, maar ek moet eerlikwaar sê, ek wil eerder tyd spandeer
om die woord wat die Here op my hart lê vir die gemeente met hulle te deel. Dit voel vir my baie keer asof 'n getuienis soveel tyd vat oor dinge wat in die verlede was. Ek wil graag vertel wat die Here nou vir ons wil doen. So Jy ek raak sal aan iets so kardinaal. Ek was deel van Sport vir Christus, maar ons het deel van Campus Crusade begin. En dat die ouens geleer, as jy 3 minute het om te getuig, 1 minuut van wat was, 1 minuut van wat het gebeur. Jy weet, hoe het jy gekom van waar jy was tot waar jy nou is. En 1 minuut van nou. So dis wonderlik dat jy dit doen. Want ons was so, een van my geestelike vaders het gesê, nou kom jy uit 'n drankverslawing en jy vertel so van jou drinkers daar, dat die ou drinkers hulle lippe aflek. Maar dit is waar, dis waar. So en dis wonderlik om te hoor, jy vertel, ek het 'n verlede, iets het met my gebeur, maar Jana Mouton het 'n toekoms, en God is op die lig. Vertel ons 'n bietjie net uit jou ervarings, wat is dinge wat 'n impak op jou maak? As ek sê dinge wat 'n impak op jou maak, uit die woord van die Here. Daar's soveel aspekte van die Here, maar die genade van die Here. Ek gaan met 'n draai net vir jou iets, ek bedien by die tronk, en ek vra vir die man wat die omroeper is, waarvoor is jy in die tronk? Hy sê nie, ek is te skaam om te sê. Uiteindelik sê ek van, maar jy is nie tronk. Hy sê, ek het my vriend doodgemaak, hom opgesny, en hom oor 'n maand opgeëet. Ek dog toe, ek is bly ek is nie jou vriend nie. Jy is vir kannibalisme in die tronk. Hy sê, meneer, is daar vir my antwoord. Ek sê, moordenaar aan die kant van die kruis van Jesus verander sy eindbestemming in 'n oogwink, deur net te sê, dink aan my. Hy sê, meneer, daar's hoop. Ek sê, daar's hoop vir moordenaars. Nou, ek is bly. Wat sou jy altyd oordra wat hoop gee? Die een skrifgedeelte wat my altyd bybly is daar waar die Here sê, moenie murmureer nie. Ek dink dit is Filippense 2. Doen alles sonder kla en murmurering. En as ek so nuus kyk en ek luister na almal se geselsies om my, dan hoor ek, hierdie en daai en al hierdie goed waaroor ons kla. En dan besef ek, dit is besig om ons vreugde te steel. Weereens, dan is ons 'n oop teiken. Hierdie goed waaroor ons so kla. Maar doen alles wat ons doen, moet ons doen dat ons 'n lig sal wees vir die wêreld daar buite. Jy weet, die Jode murmureer in die woestyn. En net Joshua en Caleb van 3 miljoen Jode word erfgename. Dis 'n wonderlike woord wat jy het. Want God bewoon die lofsange van sy kinders, nie die murmureringe. Die Engels van van jy die motor uitklim, lag jy. Jy's laat vanoggend, want jy sit nie verkeer. Jou pa vra of die mense die Here kan dien met sulke verkeerde metode. En hoe bly jy jou vreugde hou, want iets straal uit jou uit? Ek dink dis net daai wete dat die dinge wat om ons gebeur, kan nie regtig aan ons vat nie. Dit wat binne in ons is, hierdie lewe in oorvloed waarvan die Bybel praat. Kan jy nie meet aan materiële dinge of omstandighede nie. Die lewe in oorvloed gaan soveel meer as dit. En ek dink is maar nie dit waaraan ek vashou. En om te weet dat die Here 'n groter plan het en alles werk ten goeie mee vir die wat hom liefhet. So, ekskuus, al sit ek nou vas in die verkeer, weet ek die Here het 'n plan. Ek sal nie moedeloos raak daaroor nie. Maar dis wonderlik om te weet. Ek is besig om vir my om diens voor te berei vir die naweek. En iets wat die Here met my deel in my voorbereiding is dat ek kan wonderlike mense ontmoet. Wonderlike manne, vroue van God, maar hulle verander my nie. 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, as ek na die Here kyk in die woord soos in 'n spieël, word ek verander van heerlikheid tot heerlikheid. En vir my is dit wat jy uitdra. So jou stralende wese, apart van, jy sê nie net, ek dien die Here en dis amper 'n kliniese voorstelling van 'n huis daarbo en ek is hieronder, ons kom nie by mekaar uit nie. Maar hy leef in my en hy leef deur my en hy bewoon sy lofsange. Ons het so 3 minute oor, wat sou jy graag wou oordra
in hierdie sessie aan die kykers? Sjoe, daar is so baie dinge. Ek wil amper sê nooi my dan kom praat ek. Ek hou daarvan. Dis reg. Ek wil Jy sien maar daar's 'n stralende Rihanna wat uitstraal jou uit jou wese uit. Ja. Want jy weet vanoggend toe ek nou na Krokkie kyk, toe dink ek, jong, ek gaan nou met ons kinderkerk erder praat en sê jy weet hy het nodig om Rihanna aan Krokkie te nooi. Dit sal baie lekker wees, dit sal lekker wees. Ek sou graag net vir almal wil sê, hou vas aan die Here en daai droom wat hy koester vir jou lewe, het hy nie laat gaan nie. Hy hou vas dit. Ons moet net op daai plek kom wat ons sê, Here, neem U oor en neem U die besluite in my lewe. Vorm my en maak my soos U wil. Al is dit hoe seer, al moet daar stukke afgesny word en bygelas word, maar kom maak wat U wil, sodat hierdie droom wat U vir my koester, dat dit tot vervulling kan kom, want dan alleen, as ons doen dit waarvoor ons geskape is, sal ons die volheid van vreugde en vrede in ons lewe kan ervaar, te midde van ons omstandighede. Jy weet wat jy sê is my so wonderlik. Jeremia is na sy moeder se baarmoeder en die Here roep hom as 'n profeet in sy moeder se baarmoeder. En iemand kom en sê ja, dis Jeremia. Ek sê dan sê jy God is 'n aannemer van persoon. Ek glo in elke ma se baarmoeder waar 'n baba konsepsie vind. Ja. Het God 'n plan met daardie kind. Ja. 'n Unieke plan. Ja. Want een van my wonderlikste dae was by die forensiese bureau van die polisie. Ja. Nou jy mag vra hoekom was dit wonderlik? Omdat hulle interessant. sê ons het nog nooit 'n duplikaat van iets gevind wat God gemaak het nie. So. En die mens is beeld van sy beeld. Ja. Jy's nie 'n duplikaat nie. Dit net as net een Rihanna Mouton in die hele wêreld. Ja. Dis wonderlik. Ja. Net 'n laaste gedagte aan die kykers. Ja, wat ek gesê het, hou vas regtig aan die Here, soek sy aangesig. Gaan lees bietjie die volgende versies van Jeremia 29 vers 11. Soek sy aangesig en vra na sy wil in ons lewens. Die Bybel is 'n doenboek. Dis nie net lees om goed te voel oor jouself nie, dit is gaan doen en gaan maak 'n verskil daar waar jy leef elke dag. Jeremia 33:3 sê, en ek moet dit in Engels sê, dis die SOS van die Bybel. Call unto me and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. Ek kan iets vreemd doen op ons program normaalweg. Matteus 18:19 sê, as twee oor iets saamstem. En ons gaan saamstem, liewe kyker, jy moet net saamstem. Here, dankie dat U Rihanna gaan gebruik om elkeen te help om hulle doel in die lewe te bereik, om te leef vir U elke oomblik. Here, om uit te vind dat U 'n wonderlike plan met hulle lewe. En ons stem daaroor saam. In Jesus naam, kom ons sê saam. Amen. Die Here seën jou, liewe kyker. Baie dankie dat jy deel van die program was. En Rihanna, baie dankie dat jy deel van die program was. Baie dankie, groot voorreg.